hartlike goeiemôre en welkom ook aan ons online kykers. Ek was nou die dag net so geseënd geweest toe ek uitvind van mense wat reg oor die wêreld letterlik inskakel op ons YouTube kanaal om as familie saam kerk te kyk. Lande soos Saudi-Arabië, Qatar, Australië en dan natuurlik ook ons eie Pietersburg. Maar ons is besig met die Ek Is reeks en dis waar ons praat oor die verskillende uitsprake van Jesus. En ek het hierdie week het ek die geleentheid gehad om met die skrywer van die boek, Donnie Oosthuizen, ontbyt te eet. En ek praat met hom oor my boodskap en oor die reeks en hoe geseënd ons is deur die reeks en net hoe hy met my praat, jy kan die liefde en die passie en die emosie in sy oë sien van hoe passievol hy is oor Jesus en dat hy ek is. En ons het die eerste week het ons gepraat oor ek is die seun van die mens en in die tweede week het pastoor Dion met ons gepraat oor ek is die seun van God. En laas naweek het pastoor Bram met ons gepraat oor ek is die brood van die lewe. En vanoggend is dit my voorreg en my eer om met julle te praat oor ek is die goeie herder. En ek wil vra dat julle saam met my sal lees in Johannes 10 vers 11. Ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir sy skape. Die Message Translation verduidelik dit ook vir my so mooi wat sê dat I am the good shepherd. The good shepherd puts the sheep before him, sacrifices himself if necessary. Nou ek weet nie van jou nie, maar dit klink vir my na iemand wie ek naby my wil hê. 'n herder. Die goeie herder, wat sy roeping hier op aarde so ernstig opgevat het, dat hy sy lewe vir sy skape opgeoffer, vir sy disippels, vir my en vir jou. Hoekom? Want ons behoort aan God. Het julle al gesien, daar's 'n verskil tussen 'n huurling en 'n eienaar? Jy kan dadelik, as jy in 'n eiendom inloop, sê agterkom wie daar bly, of dit die huurders is of die eienaars is. Want die eienaars kyk net baie mooier na die eiendom. Hoekom? Want hulle het daarvoor betaal. Ek het vir 13 jaar lank het ek in die kar huurbedryf gewerk voordat ek nou voltyds beroep was hier. En ek kan nie vir julle die walglikste stories vertel van wat ek al gesien het in 'n kar gebeur van mense wat dit uithuur op 'n Vrydag en hulle bring dit terug op 'n Sondag aand. In een naweek sit hulle daai kar verander in 'n slaapkamer, in 'n kombuis, in 'n eetkamer. Van daai mense kyk hoeveel seesand hulle kan terugbring op 'n Sondag aand. Aklig. Maar hulle gee nie om nie. Hoekom? Want dit is nie hulle eiendom nie. Maar wanneer dit kom by hulle eie voertuie, dan is die kar onder dak parkeer. Dan word die kar 1 keer 'n week gewas. Hoekom? Want hulle het vir daai kar betaal. En ek wil vandag vir julle sê, bruid van Christus, jy behoort aan God. En God het die uiteindelike prys betaal deur Jesus Christus, sodat jy in versoening met hom kan wees. Die goeie herder. In die Bybel is vol van herders. Dit was 'n bekende beroep gewees in daai tyd. As jy kyk na Jakob. Jakob was 'n herder gewees voordat die Here sy naam verander het na Israel toe. Josef se seun, Jakob se seun, was ook 'n herder gewees voordat hy tweede in bevel was oor Egipte. En ons almal ken vir Moses. Moses was ook 'n herder gewees
voordat hy die volk van Israel uit Egipte uitgelei het. En dan natuurlik Dawid. Dawid was 'n herder gewees, voordat hy koning oor Israel geword het. Maar daar was net een goeie herder, en sy naam was Jesus Christus. Wat sy lewe vir my en jou afgelê het, sodat ons in versoening met God kan wees. En daar's geen groter liefde as dit nie. Geen groter liefde nie. Dit is my altyd so hartseer in die begin van die jaar. Ons gaan deur Januarie, en dan kom ons by Februarie. En dan volgens die wêreld is Februarie bekend as die maand van liefde. Hoekom? Oor Valentynsdag. Nou, ek het niks teen Valentynsdag nie. Ek en my vrou celebrate dit net nie. Daar's niks vir dit nie. My vrou soek heel eerder 'n skoon kombuis voordat sy 'n duur bos blomme wil hê. En al die vrouens sê, sê. Nee, vir ons as Christene is die maand van liefde veronderstel om April te wees. Die Paasfeestyd wat ons onthou en ons celebrate en ons dank die Here vir dit wat hy vir ons gedoen het op die kruis. Die maand van liefde. Dis vir my 'n mooi tyd van die jaar, vir my en ons gesin. Dis vir ons 'n kosbare tyd. Soos pastoor Dion sal sê, dis 'n hoofletter datum in die jaar. Ons gaan die oggend kerk toe en dan kom ons huis toe en dan maak ons kos saam. Lekker kookkos, kos wat voorberei is, kos wat ons voorgespaar het, lekker kos. Dan berei ons dit voor saam. En ons dek die tafel saam en dan op daai Vrydag sit ons om die tafel saam en ons praat oor dit wat Jesus vir ons gedoen het op die kruis. Dit is 'n mooi tyd van die jaar. En maar dis baie mooi. En dankie dat jy vir my nou uitgewys het so dat Jesus die goeie herder is, dat hy sy lewe vir ons afgelê het. Dis 'n baie mooi en ware statement. Dankie. Maar wat beteken dit vir my? Wat beteken dit vir ons dat Jesus die goeie herder is? Heel eerstens, dit beteken dat hy sorg vir my. Hy sorg vir my en vir jou. Hy gee om vir jou. Hy bid vir jou. En hy voorsien vir jou. Hy sorg vir jou. Het julle ooit 'n skaap gesien uit die kraal uitloop in die oggende en dan sê hy, okay, ons gaan nou eers 'n personeelsvergadering hê van waar ons oral gaan eet vandag. En nee, 'n skaap bly net naby die herder, want daar waar die herder is, weet die skaap, daar is kos. Want hy weet die herder gaan vir hom sorg. Die tweede ding wat dit vir ons beteken, dat Jesus vir ons 'n herder is, dit beteken dat hy beskerm ons. Hy beskerm ons. As 'n skaap uit die groep uitloop, nou het ek vergeet, wat is 'n herd of sheep in Afrikaans? 'n Flok. Okay, daai een. Okay. Maar as 'n skaap uit die trop uitloop, en hy raak verdwaal, is die kans 14 uit 10, dat hy deur 'n roofdier opgevreet gaan word. Hoekom? Want hy kan homself nie verdedig nie. Maar as hy naby die herder is, dan weet hy, ek is veilig hierso. Die herder gaan my beskerm. En die derde ding wat dit vir ons beteken, dat Jesus ons herder is hy lei my. En ek het baie emosioneel geraak op hierdie oomblik, want maak nie saak hoeveel keer ek van die pad af dwaal nie, lei die Here my net nader en weg van die dood af, weg van die vyand af. Hoekom? Want hy gee om vir my. Hy is die goeie herder. Maar om die konteks en die stelling van daai vers in sy volle potensiaal te verstaan, moet ons een vers
teruggaan. Nou Johannes 10 vers 10. Lees saam met my. Die dief kom net om te steel, te slag en uitroei. Ek het gekom sodat julle lewe kan hê en dit in oorvloed. Hier bevestig Jesus dat hy die skepper is. Hoekom? Want hy gee lewe en hy gee dit in oorvloed. Van al die honderde duisende gelowe daar buite, is hy die enigste God wat sy lewe vir sy mense afgelê het, doodgegaan het, en 3 dae na die tyd het hy die dood oorwin, en hy lewe vandag. Dankie. En hy lewe vandag. As ek verdwaal raak, en ek kom by 'n T-aansluiting, en daar's 2 mense, een is dood, een is lewendig, vir wie dink jy gaan ek verrigting vra? Die een wat lewendig is. En vandag is daai lewe vir my en vir jou beskikbaar. Want ons almal was, en van ons is dalk nog steeds verlore, en ons soek lewe by die verkeerde plekke, of by die verkeerde mense. En dit herinner my aan daai mooi en bekende vers in Lukas 15. En baie van ons het al hierdie gelees. Lukas 15 vers 3 tot 7, die verhaal van die verlore skaap. Lees saam met my. Sê nou, een van julle het 100 skape, en een van hulle raak weg. Wat doen hy dan? Hy laat die 99 in die veld staan, en gaan agter die een wat weg is, totdat hy hom kry. En as hy hom kry, is hy bly, en hy tel hom op sy skouers. As hy by die huis kom, roep hy sy vriende en sy bure bymekaar, en hy sê vir hulle, wees saam met my bly, want ek het my skaap wat weg was, weer gekry. Ek sê vir julle, Jesus sê hierso, net so is daar ook blydskap in die hemel oor een sondaar wat hom bekeer. Sien, dit is die resultaat van die evangelie. Die evangelie is die goeie nuus. Die goeie nuus dat Jesus aarde toe gekom het. Hy het die lewe geleef wat ek en jy moes geleef het, maar hy het ook die doodstraf gedra wat ek en jy moes gedra het. En wanneer ons daai woord hoor en ons ontvang het, ons bely ons sondes en ons neem hom aan as ons enigste God en bron, is daar blydskap in die hemel. 'n Gemeentelid bel my vrou so 2 weke terug, en met die antwoord vra sy, is so naby, kan ek op speaker sit? En my vrou sê ja, en sy sit die foon op speaker, en sy is opgewonde, sy is so opgewonde, en het ons toch, sy het die lotto gewen of iets, maar rarig, sy is so bly, ons het gedog, wat nou 'n massive finansiële deurbraak of iets het met hulle gebeur, maar nog eintlik beter het gebeur. En sy sê, sy het 'n rukkie terug 'n vriendin van haar se naam op hierdie bord geskryf. En sy het vir haar gebid. Hoekom? Want hierdie vriendin is iemand na in haar hart. Sy ken haar al vir die meeste van haar lewe, maar al wat hierdie vriendin doen is, sy laster. Sy in haar teenwoordigheid laster hierdie vriendin die hele tyd. En dit het haar hart seer gemaak, maar sy het vir haar gebid. En sy het die Here vertrou dat sy tot bekering toe sal kom. En sy baal ons uit opgewonde uit en sy celebrate, soos wat die herder hierso gecelebrate het, baal sy en sy getuig en sy sê, dank die Here, my vriendin het haar hart vir die Here gegee. Awesome, dit was my so 'n groot blessing gewees. En dit vat my weer terug na Johannes 10 vers 10. 'n Dief kom net om te slag en uitroei. Ek het gekom sodat hulle lewe kan hê, sodat hulle lewe kan hê en dit in oorvloed. Dis in die vyand wil jy weghou van die herder. Hoekom? Want hoe nader ons aan God is, hoe veiliger is ons. Dis maar die ding met skape.
Skaap is nie 'n baie slim dier nie, is eintlik maar 'n dom dier. Dis 'n lekker dier, maar 'n dom dier. Maar ongeag dat die skaap dom is, dit verander nie die herder se hart teenoor die skaap nie. Hoe veiliger die skaap aan die herder is, hoe nader die skaap aan die herder is, hoe veiliger is hy. En hoe meer ons in verhouding is met God, hoe meer sensitief en gehoorsaam raak ons aan sy stem. En wanneer God ons nader roep, roep hy ons nader na hom, nader aan sy wil en weg van gevaar af, weg van die vyand af, weg van ons wil en nader aan sy wil. Luister na God se stem. Ek wil graag vra dat julle na hierdie video sal kyk oor 'n herder wat sy skape roep. Nie baie mooi nie. As ek nou weer die jeug gaan roep, dan gaan ek sê tika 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 tika. Nee, luister na God se stem. Johannes 10 vers 27. My skape luister na my stem. Ek ken hulle en hulle volg my. Ek gee hulle die ewige lewe en hulle sal in alle ewigheid nooit verlore gaan nie. Luister, niemand sal hulle uit my hand uitruk nie. Ek weet nie of julle agtergekom het in daai video, maar daar was ook maar 'n paar swart skape ook gewees. En jy sit ook hier vanoggend en jy sê vir my, ja, so my hele lewe lank word ek al geïdentifiseer as 'n swart skaap. In my familie sien hulle my as 'n swart skaap, of by die werk sien hulle my as 'n swart skaap, en soms selfs by die kerk oor my verlede sien hulle my as 'n swart skaap. En as jy vanoggend hier sit en jy dink jy voel soos 'n swart skaap vandag, wil ek vandag vir jou sê, mense kies jou nie. God kies jou. En 'n mooi held in die Bybel wat ook 'n swart skaap was Dawid gewees. Toe Samuel, ek moet net sy naam hier seker maak, ek gee nie vir julle vals teologie nie. Samuel, ja. Toe Samuel vir Dawid wou inseën, of toe hy die volgende koning van Israel wou ingeseën het, kom hy by Dawid se huis en hy vra vir Dawid se pa, waar is jou seuns? Ek moet een van hulle inseën. En Dawid se pa bring al sy seuns vorentoe, elke liewe een. En dank die Here vir Samuel se gehoorsaamheid, maar hy het gesê, dis nie een van hulle wat hier staan nie. En Dawid se pa sê, o ja, ek het 'n seun daar aan die ander kant, ek sal hom gou gaan roep. En so word Dawid ingeseën en hy werk homself op, soos in die koöperatiewe wêreld. En hy kom toe by Saul se kom ons sê leierskap aan. En daar kom nog 'n struikelblok vir Dawid. En Saul raak jaloers op Dawid van hoe die Here hom gebruik en sy leierskap. En Saul wil vir Dawid doodmaak. En Dawid gaan weer deur daai struikelblok en hy oorwin dit en hy word koning oor Israel. En dan kom die oorspel storie. En hy slaap met 'n ander man se vrou. En nie net dit nie, hy maak seker dat haar man vermoor word in die oorlog. En hy kry berou oor dit, maar die resultaat van dit was dat hy sy eie seun ook verloor het. En deur al daai struikelblokke waar Dawid gegaan het, sê God nog steeds vir hom, kom nader. Kom na die herder toe.
vir vandag vir jou sê dat as jy voel vandag soos 'n verlore skaap, jy voel jy's onder die aanval van die vyand, gaan ons vandag vir julle bid, en dat julle terugkom na die herder toe, na die goeie herder. Maar ook, in voorbereiding vir hierdie woord, het ek ook woord gekry van die Here af, dat daar is herders in hierdie gehoor, wat ongehoorsaam was op hulle roeping in die lewe. Daar's mense hier binne wat leierskap vermoë het, wat herders is, maar wat toegelaat het dat die verantwoordelikheid van die wêreld en van die lewe jou lewe oorgeneem het. Die Here roep jou vandag om 'n herder te wees. Jesus het vir Petrus 3 keer gevra, het jy my lief? En Petrus uit sy frustrasie uit skree terug aan Jesus toe, en hy sê vir hom, Here, U weet ek het U lief. En Jesus sê dan vir hom, sorg dan vir my skape. Kom ons bid saam.